Welkom terug by die Groot Ontbyt op hierdie erfenisdag. Ek hoop jy het al 'n plan oor hoe jy jou erfenis nie net jou nie, maar dalk ander mense sinne ook gaan vier vandag. So gepraat van erfenis. Ons volgende gas is omtrent al klaar erfenis, Suid-Afrikaanse erfenis. Die legendariese akteur, skrywer, musikant Ian Roberts is vanmôre hier. Goeiemôre Ian. Môre Jennifer en Pierre. Dis ek wil net vir jou sê ek admireer julle met wat julle doen hoor. Hi Ian. Ek weet hoe moeilik is dit om so aan te gaan en ek wil dit net sê. Dis al. Dankie. Baie dankie. Dis ja, baie special. Reg. Thanks. Dankie. Nice. Ons gaan vanmôre oor 'n paar goed gesels, maar ons 'n bietjie gesels oor jou boek eintlik hoofsaaklik. Ja. Dit is 'n bitterlekker boek om te lees. Het ek en Jennifer vroeër vanmôre mekaar gesels. Dit lees lekker. Die stories is ongelooflik en vir ons wat nou nogal akteur is dit nogal dis spesiale stories ook, 'n spesiale ervaringsveld. Maar kom ons praat eers oor die titel van die boek. In Engels is dit No Mad Heart. En in Afrikaans is dit jy. Ja. Hoekom die verandering van die vertaling? Kyk, 'n snaakse ding het gebeur in Hermanus. Ek en my vriend Karl Becker het geloop met die straat af. Daar is 'n besige straat wat soort van na Stanford toe gaan, daai een. Ja. En ons loop aan die kant van die pad en die obviously die verkeer aan daai kant van die pad kom 'n ou in 'n bakkie verby. So 'n boer ouetjie, you know, en hy sien ons daar en hy slat deur die verkeer om kom so om, swaai nog 'n links op die pavement en ek kom na hy sê, is dit jy? En ek het gedoog, dit is so Suid-Afrikaans. Ja. Dan, toe sê Karl vir my, ek dink jy moet dit gebruik, man. Dit het so gebeur. So, is dit jy? En het gebeur met my nogal baie, dat mense sê, is dit jy? Ja, asof jy moet wonder of het jy is. Ja. Hulle, ja. Dit is maar waar dit vandaan kom. In die Engels is dit nie so nie. Nee. Jy word beskryf as onkonvensioneel, autentiek, vreesloos. Denk jy hierdie kwaliteite is kwaliteite wat jou gehelp het in jou loopbaan? Kyk, daar is altyd keuses, dank Vader, dat ons keuses kry in dinge. En om, as jy nou in 'n moeilike situasie is, in 'n toneelspel of in 'n televisiereeks of so iets, en jy vat 'n kans. Nee. Daai kansvattery is wat die verskil maak baie keer tussen wat ek noem racehorses, donkeys, mules, perde en perdrin, jy weet die vinnige perde wat so lank is. Dan sê ek die je ne sais quoi, die ding wat 'n ding anders maak, is daai vat 'n kans. Ja. Met jou opvoering, met jou optrede. Waagmoed, die guts. Ja, en baie keer werk dit, baie keer nie. Ek het klomp keer met regisseurs vasgesit oor my mening en hulle mening van die karakter en dan moet jy besef dat jy moet oorlog maak nou, want jy gaan jou karakter nie kompliseer nie en hulle wil hulle movie maak en hulle siening. So, maar ek hou van movies waar daar stryd is. Hulle is altyd vir my baie meer interessant om te kyk. Jy kan dit sien omtrent. Daar's in die boek is daar Mani van Rensburg word ook bespreek as hoofstuk in Mani van Rensburg wat hy jou geleer het. Ja. En dan dink ek mense aan regisseurs soos Dirk de Villiers met wie jy gewerk het. Daar's seker legendariese regisseurs wat in die industrie was. Ja. Wat sterk karakters is, ordentlike persoonlikhede wat hulle self laat geld het, ons meeste van hulle ook opstel, soms ten koste van almal, maar solank hulle geld. Maar dan is daar die van hulle wat van hulle self gegee het. Wat se regisseur staan vir jou uit met wie jy ooit gewerk het? Nee, kyk, Dirk de Villiers en Mani van Rensburg was twee heeltemal ander se regisseurs. Ja, ek beskryf in die boek hoe was Dirk en hoe was Mani, was 'n baie stil mens, 'n supreme intellek. Ja. So as jy met hom gesels, dan moet jy weet jy gesels op 'n vlak. Mm. En jy moenie tyd mors nie. Dirk was meer 'n man se man. Hy het byvoorbeeld op Arende nie 'n hele doek om die ding probeer van style en so aan probeer dek nie. Ja. So dinge kon gebeur en oorlog kon kom en dan aan ander dinge uitkom met Dirk, want hy was so as 'n mens. Mani was baie meer georderd, maar jy kon altyd met hom 'n probleem opbring. Hy sal luister vir jou en hy sal met 'n verandering kom. Maar die ding wat jy genoem het van karakter, ja, die is vir my, ek voel asof hy bietjie verdwyn hoor. Is dit? Ja, die ding van iemand wat reg of verkeerd 'n plan gaan vat en 'n gaping gaan neem. Bietjie, ek dink social media ja,
plak ons toe, jy weet. Ja. Dan moet 'n aanvaarde manier wees van hoe jy moet wees. O ja. Ja, mense wil nie ander mense meer kwaad maak of imagine jy gaan waar. Omdat jy Verstappen het gevloek, nou is hy verban. I mean, what? Ja. Ja. Absoluut. Ja. Dit is maar interessant in die boek, jy weet, jou begin van jou loopbaan by Kruik, en dan praat jy oor hoe dit nie glad verloop het in die begin nie. Daar is soldate wat omval, snore wat afval, dit is my regtig, dit was fantasties geweest om te lees hoe dit alles begin het eintlik vir jou. En saam met dit ook, jy weet, jy praat ook van optredes waar julle, jy weet, Macbeth doen en mense se Engels nie eintlik is wat dit moet wees nie en mense stap uit vertonings. Dit was een van my gunsteling dele in die boek. Ek het vreeslik gegiggel daaroor. Martinus Basson. Martinus Basson se naam. Banquo have popped him poem Bonnie's paws. Hy het 'n bietjie vasgehaak. Toe loop die mense uit. En ek sê, die baard, Shakespeare homself, sê gesê, the man has just imbibed too much mead. And all his H's he has peed. Daar is soveel goed wat gebeur op die verhoog. Ja. As jy nou terugdink aan amazing oomblikke, en dis wat jy ook in die boek sê, 'n paar van die mense wat die boek wil lees, wat jy graag sal wil uitlig, goed wat jy altyd sal bybly, herinneringe van die verhoog. Die verhoog is 'n eindelose die ding waar ons nou in American Buffalo, maar met so 'n ongelooflike toneelstuk, ons doen dit in die Baxter Theater, en dis drie karakters, Dan, Teach en the Kid. En die kid gaan om die bagels en die yoghurt te gaan haal. Dit is in Chicago. So ons het baie lang geleer aan die Chicago-Amerikaanse accent. En hulle praat op 'n sekere manier. Anyway, die ou gaan, nou die hele, as hy terugkom met die bagels en die yoghurt, dan gaan die toneelstuk van dit af. Jy verstaan? Dit gaan nie van die goed wat voor sy wegkom, weggaan. So hy kom nie terug nie. Nee. Dan sit ek in Sean Taylor daar, die gehoor is vol. En hier is nie die kid nie, so ons het nie dialoog nie. So dis nou klaar? Ja, toe begin ek en hy praat so 'n bietjie om nonsens te praat en die gehoor kyk so. Maak tyd vol. En toe sê Sean, I don't know where the kid is, I'm going to get him. Toe loop hy van die verhoog af. Toe los hy alleen? Nou is ek alleen met die gehoor. En ek het praat van vrees, ek het die gehoor altyd gevrees. Ja. Vir 10 jaar, van die universiteit af tot die dag. Ja. En die dag begin ek, okay. En ek begin nuwe Mamet skryf. Jy weet. Ja. Hi Dan, how you doing man? Yeah, you know. Dis al wat ek kon doen, is my telefoon. Toe eventueel kom die kid terug. Toe kom Teach eerst terug, Sean Taylor. Hy sê, oh man, the kid's coming man. Dat klip kom het gehad. So ek denk, joh. En toe kom die kid terug, maar hy is ook breek, jy weet. En hy sê, I got the yogurt, but it's not yogurt, it's donuts. South Africans are yogurt, you know. Wat gebeur het is, staf wat die plek skoonmaak, vind toe die stash en eet het. So in die keer Robella kom daar en is niks. Toe hardloop hy met Mainstraat, Kaapstad af. Terwyl die vertoning aan is? Die tona is, ek is op die verhoog. Ek run die gig. Toe kry hulle een café, toe koop hulle die goed, toe hardloop hulle terug, maar hulle is bodde. Daar is soveel ongelooflike stories in die boek. Daar is soveel... Maar story vertel is waar alles gaan, hè. Story vertel is waar het begin en eindig. Dis toch een mense doel as een acteur om die stories leven te geef. Je weet, een groot Amerikaanse tekstskrywer. Hy het geskryf Butch Cassidy en the Sundance Kid. Sy naam is net uit my kop uit, huidig ek. Maar hy het gesê... Oor regisseurs, in sy boek is daar hoofstuk regisseurs. Dan sê hy, vir hom is die best, hy hou nie van hulle nie. Hulle vorder sy tekste altyd op. Maar, die wat vir hom goed was, was altyd mense wat grappe goed kon vertel. Sure. Dat allemaal luister na die grap, jy weet. En hy sê, dit is die beste regisseurs wat hy tegengekom het. En ek stem saam met hom. Storytellers. Ouwens soos Dirk, ouwens soos Mani, as hulle begin praat met 'n klein storiekie hier en daar, dan luister allemaal. Alle voete. No. En dit is dit. So jy skep het om met tonele en kamerawerk in. Mani was verskriklik sofistikeerd met kamerawerk. Hy sal jy as 'n akteur so op die punt sit, dat jy sal skrik vir jou loopbaan. En jy het nooit verwag nie, na die toneel. Ja. En jy moet omtrent 10 moves maak.
almal presies. Tegnies reg. Want die kamera beweeg die hele tyd. Ja, ja. En hy kom in en hy gaan uit en hy kom terug en hy gaan so. En dan is het, en jy moet dit doen. Anders mis jy jou merk. Ja, dan is het, cut, oh my word. Ja. Weet jy, maar jy het gaan van verhoog, jy het films, reekse, na muziek, daar is niks eindelijk in wat jy nie doen nie. Rechtig die hele kunstom skep en een liefde vir kunst en een passie, en soos jy sê, jy weet, ek lach ook wat in die boek, beskryf jy die tye wat jy stry met mense som met wie jy werk, openlik, en ek smal daar oor, want jy was so half selfverzekerd en passievol oor dit wat jy doen, dat het recht moet wees, en ek dink dit is fantasties om te weet dat jy iets van alles gedoen het. Is al een van hierdie types wat vir jou uitstaan, wat jy verkies? Verkies jy theater of film of muziek? Ek noem theater die engine room van spel. As jy goed op een verhoog is, dan het jy precies, jy het precision, jy het stembeheer, jy het allerlei dinge ontwikkel. Ja. Partij mense kan het nie verloor nie, en mense vraag my gereeld, wat is die verskil tussen optree op een verhoog en optree voor een camera? Ek sê, ek is net die gehoor. Dit is al wat verander. Jou optrede, jou acteurs goed is wat jy uitgooi, verander nie. Dit is net die mense wat jou kyk, is partykeer meestal jou mede-acteur, okay, number one, maar dan sê die cameraman, hy kyk jou deur een lens, een frame, dan sê die regisseur in die oude had, die regisseur altyd op die toneel gestaan. Nou sit hy in die tent. Ja. Met een video screen. Ja. For sack, man. You know. Wie is daar waar die energie is? Daar is die ding. As jy dit nie recht sien nie, nou, hoe kan jy nou rarig toneelspel of moviespel bekyk? Ja. Jy kan nie in die tent nie. Jy was deel van die Spice Theater. Dit was, ek bedoel, wat een fenomenale plek. Dit was ongelooflik. Ons het nie eens tyd om daar te gesels, maar ons moet praat oor die Castrol advertenties het gekom, die Castrol advertenties met Norman Anstey en Fred Bukolani. Ja. Daarna het dit, mense wil amper sê het Radio Kalahari Orkest het amper daar uit ontwikkel, amper het, op 'n manier, nee? Ja, ons is gefeier deur Castrol, want BP het hulle uitgekoop wereldwijd. Toe sê BP se art departement van advertenties, ons is meer populair as die brand. Oeh! Ons ego daar, is nou meer as die olie. Ja. Verstaan? toe begin die band. Toe is my neef genader dier EMI. Ja? Die boerejood van EMI. Hy sê, hy soek een movie van hierdie song van hom, The Crying Shame. Ja. Ons het nie een band nie. Ons is maar net ouwens wat songs skryf. Album? Wat een album! Ja, wow, toe sê Dan, wel, hy het niemand om die movie te front nie. Toe bel hy my en sê, luister, kan jy Norman asjeblief en Fats inkom, ons skiet hier die liekie, The Crying Shame, en ons soek mense voor, want ons het nie. Toe kom ons in, sê, ja, nice song, ja. There's always some asshole with a boop and a castle, complaining about the price of diesel. En so het ons in die band gekom. Dis nogal een grap, hoor. Kaptein, Allied Tunes, wat een album die eerste. Dit, een mens, en het gaan nou aan, he. Radio Kalahari Orkest gaan aan. Ja, definitief. Die lede verander in en uit, maar die beginsels van die orkest bly dieselfde. Ons het een gezegde gekry, nou die dag. Hy spiek hier uit een vloekwoord in hom, maar ek sal het uithaal, want meneer Human, Daniel Higo, het het uitgehaal, die vloekwoord. En ek stem saam met hom, want die boek eindig daarmee. Hy sê, ek sê, die band sê, hoe kan jy dit opvoeter, as jy dit nooit ooit in die eerste plek recht gekry het nie? En dat is die Radio Kalahari Orkest. As hy ouwe fout maak op die verhoog, met die muziek en so, en dan sê ons, is alright? Mooi man, mooi. Goed, gaan aan. Voeter om. Wat een levensles. Ian, dankie dat jy vir soveel dekades vir ons allemaal levenslesse leer. En deur die lewe wat jy lewe te deel met ons allemaal. Ach, baie dankie. Rarig. Dis een absolute voorreg om hier vandag te hê. Dankie en good luck met die boek. Dis een heerlijke boek. As jy nou ietsie rarig nodig het om te lees, mens, koop die boek. Moet nie twee keer dinkie, koop die boek. Ja. Gaan af, spaar een randjie of sê, koop die boek. Dankie. Dankie Pierre, dankie Jennifer, dankie baie.